Sê vaarwel aan jou wond. Sirdek is 'n internasionale erkende en trots Suid-Afrikaanse wondsorgproduk. Die unieke keramiese wonddekking bring genesing vir 'n wye spektrum van wonde. Tuisbehandeling met Sirdek is maklik, effektief en bekostigbaar en is beskikbaar by jou plaaslike Dischem of apteek. Besoek ons webwerf by Sirdek, cerdak.co.za of stuur 'n SMS met die woord wond na 33110. SMS kos R1.50.